Romeine 15 vers 4 sê, want alles wat tevore geskrywe is, is tot ons leringe tevore geskrywe, sodat ons deur lydsaamheid en bemoediging van die skrifte hoop kan hê. Wanneer jy terugkyk na wat God histories gedoen het, kan jy 'n verwagting hê oor wat hy vir jou kan doen. Wanneer jy sien hoe hy konsekwent vir Abraham, Isak en Jakob geseën het, weet jy dat hy 'n pa, 'n seun en kleinseun geseën het. Hy jou, jou kinders en jou kleinkinders ook sal seën. Wanneer jy terugkyk na hoe hy die kinders van Israel uit die slawerny van Farao verlos het en hulle wonderbaarlik uit hulle verlede in die volle potensiaal van hulle toekoms gebring het, erken jy dat hy al die boeie van sonde en tradisies kan vernietig en jou kan bevry van elke slawerny en verslawing wat jou bind. Ek en jy kan met vertroosting en met gemoedsrus verklaar dat wie die Seun vrygemaak het, inderdaad vry is. Wanneer jy lees van die manna en die water uit die rots in die woestyn, van Jericho se mure wat met 'n geskreeu in mekaar geval het en hoe 'n reus met Dawid se klip verslaan is, kan jy God genoeg vertrou om in geloof te verklaar, groter is hy wat in my is as hy wat in die wêreld is. Wanneer jy lees hoe Jesus Christus menigte siekes aangeraak en almal genees het en hoe hy die massas met 'n jong seun se middagete gevoed het, weet jy dat ons God vol krag is en in staat is om meer te voorsien as wat ek en jy ooit voor kan bid, vra of dink. Abba Vader, dankie vir u kosbare woord. Dankie Here dat ons kan moed skep. Dankie Here, as ons terugkyk in die verlede en wat u alles gedoen het al, dan kan ons hoop hê. Dan kan ons op u vertrou dat u dit vir ons ook sal doen. Ons loof u, ons prys u en ons eer u in Jesus se naam. Amen.